Goeiemôre Duet, dis my voorreg vandag om vinnig met jou 'n amazing inisiatief te deel. Hier saam met my is Marie Deacon en ons het reeds Sondag al bietjie hieroor gesels, maar Marie, jy het jy het eintlik 'n awesome ding beleef by die Here. Marie is 'n boer. Vertel bietjie vir ons, wat is dit wat jy by die Here gehoor het oor die reën? Môre Rassie, môre liewe Duet gemeente. Ja, dis vir my 'n lekker voorreg om hierdie gedagte, hierdie boodskap wat die Here op my hart gedruk het, met julle te kom deel. Ek en my vrou en ons twee seuns boer hier buitekant Potchefstroom. En Rassie, jy weet, ons as 'n gemeenskap, boerderygemeenskap, is gewoond daaraan. Ons organiseer onsself, ons werk saam, nou saam en ons doen baie moeite om samehorigheid te bevorder in ons dit wat ons doen, ons werksaamhede en ook ons veiligheid. Maar wat die Here op my hart kom plaas het, is dit wat ons daar buite doen, moet ons as gelowiges ook saam doen. As ons nie die hand van die Here het in dit wat ons doen nie, beteken dit eintlik niks nie. So die Here het vir my kom sê, dit is nodig dat ons as gelowiges, ons as 'n boerderygemeenskap, almal wat lief is vir die boerderygemeenskap en vir die boerderyaktiwiteite, ons moet een keer 'n jaar saamkom. As nie net as 'n gemeente nie, maar ook as 'n hele gemeenskap, 'n boerderygemeenskap. Om by mekaar te kom en dankie te sê vir ons welvaart, ons seëninge, en ons veiligheid vir die afgelope seisoen. Jy weet, as ons deur 'n seisoen gaan, kry ons partykeer oogklappe. Ons sien net die moeilikheid, die uitdagings, en dan as ons by 'n seisoen deurgaan, dan vergeet ons partykeer waar ons vandaan kom. En dit is met groot dankbaarheid dat ons hierdie geleentheid met julle kan deel en julle kan uitnooi aan elke persoon daar buite. Ja, so ons het goed gedink. Nou, gelang van hierdie is om 'n geleentheid te skep hierdie jaar waar ons nou aan die einde van die oesseisoen ook vir die Here dankie sê vir die reën en vir die oes. So ons wil die hele boeregemeenskap nooi. Die 27ste Julie het ons hierdie jaar op daai Sondag spesiaal in ons diens 'n geleentheid waar ons as gemeente en gemeenskap vir die Here dankie sê met gebed vir die oestyd, vir die reën en dit wat hy vir ons voorsien het in hierdie jaar. So ons wil jou uitnooi. Kom join ons. Kontak ons hier by die kantoor as jy bietjie meer inligting daaroor wil hê, maar kom, belangriker as enige ding, kom ons as gemeenskap, kom voor die Here en dank hom vir die reën en vir die oesseisoen wat verby is. Nou saam met dit, met die oes, Marie, het jy ook beleef dat jy uit jou oes uit wil saai. Deel bietjie met ons wat jy daar wil doen. Ja, so hier by Duet werk ons baie keer, of ons werk baie aan die gedagte van ons wil 'n impak maak daar buite. En hoe spesiaal kan dit wees as ek as boer dit wat ek oes fisies kan saai daar buite. So ons wil 'n bietjie van ons graan vat en dit verwerk, hande vat met verskaffers daar buite en dit verwerk na mieliemeel, en dan wil ons dit verpak in klein sakkies, en dit is waar ons die gemeente se hulp ook nodig het om 'n boodskap van hoop op daardie sakkie te skryf en dit te rig aan 'n persoon wat 'n boodskap van hoop nodig het. Nie net die voedsel wat ons aan hom skenk nie, maar ook 'n gedagte en 'n boodskap van hoop en met sy naam daarop geadresseer. Dat dit 'n impak vir daai persoon daar buite kan maak wat die behoefte het. Verseker. So, ons het dit goed gedink. Maar hy het besluit om 'n gedeelte van sy oes te laat maal en in hierdie pakkies te verpak en dan te versprei. En ons wou ook die wat moontlik sou belangstel om in hierdie projek deel te neem, wil ons uitnooi. Ons gaan komende Sondag 8 Junie direk na die diens vir 'n halfuur vinnig vergader, net om te gesels oor die idee, die verpakking, die meule se betrokkenheid en moontlik wat jy kan doen as jy dalk sou belangstel om deel te neem. Al die inligting gaan ons na die diens met jou bespreek. So ons nooi jou uit vir twee geleenthede. Nou Sondag 8 Junie na die diens vir 'n halfuur om inligting te kry. Tweedens, vir alle boeregemeenskap en ons gemeente 27 Julie 'n geleentheid op die Sondagdiens om die Here dankie te sê vir die reën en die seisoen wat verby is, sodat ons hom die erkenning kan gee wat hom toekom. Dankie dat ons met jou kan deel. Kontak ons by die kantoor as jy enige verdere navrae het. Be blessed.